Hallo, julle almal ken my, ek's Burger of Dietrich Burger. En vandag gaan ek 'n story wat ek van my pa afgekry het, vertel. So die ouer kinders sal teen onthou, maar vandag gaan ek van 'n arend praat. Nou, I mean, waar is dit nie, maar dis koud daar. En dis die arend het nou kos gaan soek. Maar hy het vir 'n lang tyd nie gaan, hy kon nie eet nie, maar daar's nêrens nie. Die meeste van die diere hier beneer, en hy kry nêrens kos nie, hy is vreeslik honger. Hy vlieg so oor, hy sien daar dryf 'n gevrete dier op 'n stuk ys by rivier af. Hy gaan sit daarop, hy sê, Jesus, ek is nou lucky, want dit is nie sommer dat die dier hier so is nie. Begin eet, en na ruk, sien hy hoor, kom een waterval. Hy sê, ek gaan een paar rappe vat, hy eet, en hy eet, en die waterval kom al na, en hy sê, okay, ek dink is nou tyd, wat ek moet gaan. Nou, ek was nou een bykie te lankie, so, hy probeer op zich, hy strek sy vlerke, hy begin te klap, en hy kan nie opstyg nie. En hy probeer weer, hy kan nie opstyg nie. En daar het die water van die rivier op sy pote geval en sy pote het vas aan die ys gevries. So, hy kon nie uitkom. En hy begin nou hierso, hy weet nie wat om te doen nie. Hy kan die waterval al sien. Hy word nou reg benoud. Hy word nou bang, hy probeer die hele tyd om weg te vlieg, maar hy kan nie. En hy bid vir Jesus, kan jy asseblief, net dat ek hierso kan wegkom, ek wil nog môre kan lewe. En hy kom, en hierso breek die stuk ys in twee, want hy het 'n klip getref. En daar breek die ys van sy poot af, en hy kon wegvlieg, gelukkig. En wat vertel die story ons, as jy geluister het? Die klip is soos God. Al is jy in 'n moeilike situasie, al het jy by 'n plek gegaan waar jy nie moet wees nie, hy sal jou altyd daar uithelp. Sal jy altyd die klip agter die ys wat jy in gevries is, hy sal altyd het breek nadat jy wegkom. So, jy moet maar die offergawe gaan inneem, kinderoffer gaan afwe, hier soos die glasies. Al, bye.